Goeiemôre. Ja, dis ek en jy die week, en hierdie week wil ek graag saam met jou stil staan oor die ou bekende wysheid. Wysheid en insig, en want jy sien ons lees in Spreuke 1, sommer in die tweede en die derde vers, dat die boek Spreuke help 'n mens om wysheid en dissipline te leer. Jy leer om te verstaan wanneer iemand iets reg, belangrik en regverdig sê. Jy weet, ek bid elke dag twee goeders en dit is die twee dinge vorm eintlik die kern van my gebed elke dag al vir baie lank in my lewe, en ek vra elke dag vir wysheid en insig. Dis regtig deel van my gebedsmondering. Dit is seker omdat ek nog my hele lewe lank geboei was deur die storie van Salomo. 'n Jong koning wat enigiets kon vra van rykdom, mag en oorwinning. Hy het die geleentheid gehad om enigiets te vra en hy vra wysheid. En God het dit gegee in oorvloed. Wysheid nie net om slim antwoorde te gee nie, maar om mense met insig en moeilike situasies te kan verstaan, want dis dit wat ek dikwels die meeste nodig het. Ag ja, ek het nie altyd geld nie nodig nie en ook nie voorspoed nie, nie makliker daar nie, maar die vermoë om te weet wat reg en verkeerd is en wat agter eintlik al hierdie dinge wat met 'n mens gebeur lê. Om helder te sien wanneer ek voor 'n moeilike keuse staan, en staan ons nie so gereeld agter hierdie moeilike dinge in ons lewe nie. Om mense se harte te verstaan en nie net hulle woorde nie. Ek is altyd so bang om 'n fout te maak, en ironies genoeg leer ons meer uit ons foute as uiteindelik ander dinge, maar tog bly ek vra vir wysheid, want ek glo dis 'n goddelike gawe. Ek bly elke dag nog steeds vra vir insig, want sonder dit kan ek nie regtig wys optree nie. Ek bewonder mense wat wys is sonder om hard of hard oor te kom nie. Ja, vriende wat hulle emosies so ken en dit te kan bestuur, en kollegas wat krisisse so rustig hanteer. Mense wat nie noodwendig alles weet nie, maar wat God se leiding soek en dit vir ons wys. Ek het begin verstaan dat wysheid en insig nie 'n eindpunt is nie. Dis nie iets wat jy een dag gaan kry nie en dan het jy dit vir altyd nie. Dit is elke dag. Dis die begin van elke reis. Dis elke dag jou lewe lank vra, groei, leer en foute maak. Dit is die pad van naby God bly en hom vra. Wys my, help my, lei my, leer my. En ek gaan nog baie kere verkeerd wees. Soms sal ek nie verstaan nie, maar God bly getrou en hy gee wysheid aan die wat daarna vra. Ons lees dit in Jakobus 1 vers 5. Kom ons vra vir wysheid en insig. Kom ons bid saam. Here, gee asseblief vandag vir my insig om te verstaan wat agter mense se woorde en dade lê. Gee my wysheid om reg op te tree, selfs in onsekerheid. Help my om u wil te soek bo my eie logika. Ek vra nie vir 'n perfekte antwoord nie, Here, net vir u leiding. Amen.